in die gebedswoorde van Psalm 124 vers 8, ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Liefdes, kom ons loof Here saam uit Psalm 38, daarvan vers 1 en vers 8, met die woorde, straf toch nie in ongenade, my misdade, Heer, verdra my met geduld. Vers 1 en vers 8, met die oog op die gebed. O Heere, ons Heere, U wat in die hemel troon, U wat as 'n ware verbondsgod nooit in der ewigheid van U verbond sal vergeet nie. En daar die gedagte, O Heere, kragtens U woord, kragtens die beloftes van U Seun Jesus Christus, laat ons sprakeloos, laat ons bitter klein voor U, om een ding te besef, en dit is dat wanneer ons dagelijkse bekering ondergaan, is dit juist die pad wat U vir ons vraag. Is dit juist daar die dankbaarheidslewe, waarop ons infokus op U genade, maar o Heere, U leer ons ook kragtens U woord onsself ken, want ons leer vanuit U wet, dat U wet is die kenbron van ons sonde, maar daaruit ken ons, leer ons ook U ken, U heiligheid, U almagtigheid, U alomteenwoordigheid, U liefde, dit wat ons baie keer vanweer die sonde in ons lewe miskyk, maar daarom bid ons o Heere, dat ons ook die nadraai van ons sonde, al die gevolgen van ons sonde, dat U dit ook sal stil maak. Want die sonde het die geneigtheid om ons van mekaar te verwyder. Die sonde het die geneigtheid om ons van U te verwyder. En daarom bid ons, Here, straf toch nie in ongenade my misdade, Heer, verdra ons met geduld. Daar die geduld in die nadraai van ons sonde en die gevolge daarvan. Maar daarvoor dank en loof ons U, o Heere, dat U nog steeds met ons bemoeienis maak, dat U met ons werk, dat U met ons praat, kragtens U Heilige Gees en U woord. Want o Heere, ons pak hoeveel keer baie groot dinge in ons lewe aan, groot projekte, en dan vergeet ons baie keer oor die kleine inhoud van woorde. Woorde wat ons teenoor mekaar praat, woorde in ons verhoudings tot mekaar, woorde in ons, in die amp van die geloof. En dat daar die eenvoudige woorde vol inhoud is. En dat ons juist sal bid, Here, dat U ook daar die woorde, daar die kleinheid, dat ons daarin ook U grootheid sal bely en ook in ons lewe sal bewaar. Dat ons U sal eer in alles wat ons sê en alles wat ons doen. Maar daarom bid ons, Here, dat U ons vanavond ook in ons leerprediking sal seën.
juist omdat ons onder u seën in die hand staan, maar dat u ons dwalende gedagtes sal lei en terug herlei na u woord. Dat ons juist die pad van u woord sal opsoek. Dat ons onsself sal leer ken kragtens u woord, deur die spieël waarop ons inkyk. Ook waarlik dat ons anders sal uitkyk na ons dankbaarheidslewe, ons voetstappe in die geloof, daar waar u ons roep om kerk te wees, soos u ook van ons vra. Here, help ons om kerk te wees, help ons om onsself te verloon, ons kruis op te neem, in die skaduwee van u kruis, sodat ons ten alle tye, kragtens u woord, u sal volg. Lei ons daartoe, en lei ons ook nou deur u Heilige Gees, kragtens u woord, om Christus ontwille. Amen. Geliefdes, Psalm 19, Psalm 19 vers 7, ook hier die gebed, bewaar my vir die kwaad, Psalm 19 vers 7. Liefdes, vanavond staan ons stil by twee skrifgedeeltes, die eerste Matteus 22, die bekende gedeelte oor die groot gebod. Ek lees al twee tekste uit die 53 vertaling, Matteus 22 vers 34 tot 40 en daarna Romeine 7 vers 1 tot en met vers 26. En dan kan jy rustig oopmaak by Sondag 2 van die Heidelbergse Katekismus wat handel oor die sonde en die ellende van die mens. Matteus 22, vanaf vers 34. En toe die fariseers hoor, dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle saam vergader. En een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om te versoek en te sê, Meester, wat is die groot gebod van die wet? En Jezus antwoord hom, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod, en die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Liefdes, dan blaai ons na Romeine 7, Romeine 7 vanaf vers 1 tot en met vers 26. Of weet julle nie, broeders, want ek spreek met mense wat die wet ken, dat die wet oor die mens heers so lang as hy lewe nie. Want die getroude vrou is die wet aan die lewende man gebonde, maar as die man sterwe, is hy ontslaaf van die wet van die man. Daarom dan, as hy 'n ander man sin word, terwyl haar man lewe, sal sy egbreekster genoem word. Maar as die man sterwe, is sy vry van die wet, sodat sy nie egbreekster is, as sy 'n ander man sin word nie. So, my broeders, is julle dan ook ten opsigte van die wet dood deur die liggaam van Christus om aan 'n ander te behoort, namelijk aan hom wat uit die doodheid opgewek is, sodat ons tot eer van God vrugte kan dra. Want toe ons in die vlees was, het die sondige hartstogte wat deur die wet kom, in ons lede gewerk om vir die dood vrugte te dra.
Maar nou is ons ontslaaf van die wet waardeur ons gebonden was, aangezien dit afgesterf het, zodat ons dien in die nieuwigheid van die gees, en niet in die oudheid van die letter nie. Wat zal ons dan zeggen? Is die wet zonde? Nee, stellig nie. Integendeel, ek zou die zonde niet anders as die wet geken het nie, want ek zou ook die begeerlijkheid niet geken het nie as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Maar, die zonde het aanleiding gevind hier die gebod, en in my allerhande begeerlikhede gewerk, want sonder die wet is die zonde dood. En sonder die wet het ek vroeger gelewe, maar toe die gebod kom, het die zonde weer opgelewe en ek het gesterwe. En die gebod, wat die lewe moes wees, die het my gebleik die dood te wees. Want die zonde het aanleiding gevind hier die gebod en my verlei en daardoor gedood. Dus is die wet heilig en die gebod is heilig en rechtvaardig en goed. Het die goeie dan vir my die dood geword? Nee, stellig nie. Maar wel die zonde. Dat dit kon blyk zonde te wees, omdat het die goeie vir my die dood bewerk, zodat die zonde die die gebod uitermate so gesondig kon word. Want ons weet, dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik, verkoop onder die zonde. Want wat ik doen, weet ik niet. Want wat ik wil, dat doe ik niet. Maar wat ik haat, dat doe ik. En als ik doe wat ik niet wil, nie, dan stem ik die wet toe dat het goed is. Maar nou is het niet meer ik wat ik doe, nie, maar die zonde wat in mij woon. Want ik weet dat het in mij, dit wil zeggen, in mijn vlees niks goeds woon nie. Want om te wil is bij mij aanwezig, maar om goed te doen, dit vind ik niet. Want die goeie wat ik wil, doe ik niet. Maar die kwaad wat ik niet wil, nie, dat doe ik. Maar als ik doe wat ik niet wil, nie, dan doe ik het niet meer nie, maar die zonde wat in mij woon. Ik vind dus hier die wet. Als ik die goeie wil doen, is die kwaad bij mij aanwezig, want ik verlustig mij in die wet van God naar die uiterlijke mens, maar ik zie een ander wet in mijn leden wat strijd voer die die wet van mijn gemoed in mijn gevangen neem onder die wet van die zonde wat in mijn leden is. En dan die laatste drie versen, ek ellendige mens. Wie zal mij verlos van die lichaam van die dood? Ik dank God, die Heer Jezus Christus ons Heere. En so dien ek self dan wel met die gemoed die wet van God, maar met die vlees die wet van die zonde. Ik herhaal net hierdie vers 24 en 25, ek ellendige mens, wie zal mij verlos van die lichaam van die dood? Dan vers 25, ek dank God, die Heer Jezus Christus ons Heere. Liefdes, tot zover ons lees uit die Heidelbergse Katechismus, zondag 2. Vraag 3. Waaruit ken jy jou elende? En dan is die antwoord uit die wet van God. Vraag 4. Wat eis die wet van God van ons? En aan die antwoord, dit leer Christus ons, samenvattend in Matteus 22, jy moet die Heere jou God lief hee met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod, en die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hee soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Vraag 5, kan jy dit alles ten volle nakom? En dan is die antwoord nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste daad. Geliefdes in ons Heere Jezus Christus, een mens hoor baie keer mense sê, die wet wat ons in die Oud Testament kry, is nie meer van toepassing vir ons wat in die Nieuwe Testament leef nie. Dis oud. Christus het dit mos kom vervul. En so hoor ons het baie. So as hy dit vervul het, dan is het niet meer van toepassing 100% op ons nie. Die wet van die Heere moet eerst door een paar sive gesit word, voordat ons werkelijk kom by die kern van die wet. En so glo mense dit geliefdes en leef dan ook so. Maar broeder, sister en kind, mis die mens dan nie in sy redenasies, wat die bedoeling van die wet van die Heere is nie. Aan die een kant, die fariseers het vir elke situasie in die lewe een voorgeskrewe kode of een voorgeskrewe wet gehad. Maar aan die ander kant, Martin Luther
wat tot die kennis gekom het om uit die woord van God te kan sien, dat redding kom nie deur die onderhouding van die wet van die Here nie. Maar nou is die vraag, hoe moet ons hierdie dinge verstaan? Verlede Sondag het ons in vraag en antwoord 2 gesien, daar is drie dinge nodig om in troos salig te kan lewe en te kan sterwe. Die eerste is hoe groot my sonde en ellende is, ten tweede hoe ek verlos kan word van al my sonde en ellende, en ten derde hoe ek God dankbaar kan wees vir my verlossing. Ons gaan DV vir die volgende drie sondae stilstaan by hierdie eerste gedeelte, hoe groot my sonde en my ellende is. Geliefdes, in hierdie sondagsafdeling begin die katechismus met die leer oor die ellende en het loop uit tot en met sondag 4. Sondag 2 handel oor die kenbron van die kennis van ons ellende. Sondag 3 handel oor die oorsprong van ons sonde. Sondag 4 handel oor die skuld en die straf van die sonde. En dit bring ons by ons eerste hoofpunt vanavond, dat die wet is die kenbron van al ons ellende. Katechismus begin met die vraag, waaruit ken jy jou ellende? Die katechismus, geliefdes, begin persoonlik by ons elkeen. Daar word nie gevra, waaruit ken jylle jylle ellende nie? Nee, waaruit ken jy jou ellende? En die antwoord is duidelik uit die woord en uit die wet van God. En is opmerklik, geliefdes, dat die woord sonde nie hier gebruik word nie. Hier word die woord ellende gebruik, of in ander vertaling, ellendig. Ursinus, die skrywer en die verklaarder van die katechismus sê, dat die ellende van die mens is 'n ellendige kondisie van die sondeval af. Eerstens, die menslike natuur is verdorwe, is sondig, en dit is totaal en al verwyderd van God. Tweedens, as gevolg van sy verdorwenheid, is die mensdom blootgestel aan verwerping, en moet deur God verwerp word. Baie mense sal sê, ons ken ons ellende uit ervaring. So hoe meer ervaring 'n mens opbou, hoe meer gaan ek my sonde ken. Maar geliefdes, dis nie wat ons katechismus sê nie, dis vals. Die mens as sulks is nie die kenbron van my ellende nie. Die mens is nie die maatstaf soos wat die Here van ons vra nie. Paulus skryf juist in Romeine 3 vers 20 en hy sê, aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van die sonde. Liefdes, hier kry ons twee sake. Eerstens, die kwessie waarmee Martin Luther geworstel het, is dat jy nie deur jou werke geregverdig word nie. Maar tweedens, volg die rede daarvoor, want hy sê, want hierdie wet is die kennis van die sonde, en dan haal hy, Martin Luther, Romeine 3 vers 20. Die wet is nie daar, geliefdes, soos die Jode dit verstaan het, om geregverdig te word in jouself nie, nee. Die wet is daar in die eerste plek om ons te leer, hoe groot ons sonde en die woord van die katechismus ons ellende voor die Here is. Paulus leen op 'n aanhaling vanuit die Ou Testament, Psalm 143 vers 2, wat sê, niemand wat leef is voor u aangesig regverdig nie. Liefdes, die wet is nie 'n middel tot saligheid nie. Die wet is alleen moontlik om deur die wet van God jou sonde te ken, om ons te leer in sonde kennis. Die wet van die Here in hierdie geval doen presies die teenoorgestelde as wat die mens verwag. Dit verdoem die mens. Die Jode het verstaan dat die wet jou kan red. Maar ons bely juist hier in Sondag 2 dat die wet van die Here, geliefdes, verdoem eintlik die mens. Met ander woorde, die wet veroordeel die sondaar. Paulus belig die saak oor die wet van Romeine 7 vers 7 waar hy sê, ek sou die sonde nie anders as deur die wet geken het nie. Want ek sou ook die begeerlikheid nie geken het, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. So geliefdes, wanneer die gebod van God die sonde aanwys en uitwys, begryp die mens dan, dat het sonde is. Die wet is vir ons 'n spieël, dis 'n kenbron. En daarom aan die hand van die wet, geliefdes, kan ons sien hoe ellendig, hoe vuil en hoe dood ons van die sonde is.
om die diepte van die mens ellende te begryp, is het nodig om weer terug te keer tot die woord ellende, vraag en antwoord 3. Die woord ellende skets vir ons eintlik as het ware een toestand. Dit beteken letterlik uitlandig. Eenvoudig gestel, in die vreemde, in die buitenland, of in die taal van die Ou Testament, in ballingskap. Dis wat die woord ellende of uitlandig beteken. Die woord ellende verwys op verwydering. Daar's 'n gaping, daar's 'n kloof, die verwydering vanwe die straf op die sonde. Dit dui, as ons gaan teruglees in Genesis 3, op die verbanning uit die paradys. En deur die sondeval is die mens dood, daar die totale geestelike en liggaamlike verwydering. En daarom het die mens geliefdes deur sy sonde homself van God totaal en al verwyder. Afgeskeer. En die bitterheid daarvan is Gods vervreemding en Gods verlatenheid. Dis wat die woord ellende beteken. Maar ons lees ook elders geliefdes in die Dordtse leerreëls in hoofstuk 3 en 4 daar staan en ek haal aan deur die ingewing van die duiwel en uit sy eie vrye wil het hy hom van God losgeskeer en homself van hierdie uitnemende gawes beroof. Hieruit sien ons as ons met die wet van God te doen het, het ons as het ware met 'n opdrag te doen. God gee ons 'n opdrag. Jy kan nie kies, geliefdes, of jy dit wil gehoorsaam of nie. Dis 'n opdrag. Die wet hou ten nouste verband met die bestemming van die mens om God se verteenwoordiger te wees, om sy beelddraer hier op aarde te wees, om in gemeenskap met God te leef en te werk daar waar die Here jou geplaas het. Deur sy opdrag, hierdie wet van die Here, is daar tog 'n opgawe om kind van God te wees. En nou is die vraag in die eerste plek, geliefdes, wat maak ons met hierdie wet van die Here? Leef ons dit uit? Leef ons dit prakties uit? Maar daarom moet ons bid. Bid dat die Heilige Gees aan jou die geloofsoog sal gee, sodat die wet van God die kenbron sal bly wees in jou lewe. Dat die wet van die Here die maatstaf sal wees, die liniaal waar volgens jy leef. Want daardeur sien jy die wortel van jou ellende. Want die Here se wet is juis 'n verbondswet. Wat God by die berg Sinaï aan Israel gegee het, tweeledig in die eerste plek, dit het ontdekkende krag. Want God seën daardeur en daardeur is dit 'n kenbron. In die tweede plek het dit straffende krag. God eis, hy gee 'n opdrag. Wat daardeur sien ons geliefdes in hierdie twee punte, hierdie twee beginsels, is dat die wet is as het ware 'n genademiddel. Want God neem weer die volk in sy diens, kragtens sy verbondswet. Want die wet, geliefdes, is 'n genadegawe. Christus het die wet volbring. En daarom is die wet ook inbegrepen in die evangelie van Christus. Want Christus het die lewe gebring, die ware lewe, sodat ons sy wet, die verbondswet, kan nakom uit genade. Sodat ons waarlik in dankbaarheid kan leef. Dit bring ons by ons tweede hoofpunt, die eis van God se wet. Geliefdes, in Matteus 22, lees ons dat 'n wetgeleerde 'n vraag vir Jesus gevra het met die bedoeling om hom te versoek, staan daar in vers 35. Hy vra die vraag en hy sê, wat is die groot gebod in die wet? Vanuit sy vraag oor die groot gebod kry ons die gedagte dat die Jode het destyds die wet van die Here anders gesien as wat ons het vandag sien. Hulle het die wet, geliefdes, in 400 negatiewe en positiewe wette opgedeel. Hulle het dit opgedeel in swaar gebooie en dan aan die ander kant ook maklike of ligte gebooie. Wat duidelik na vore gekom het, is dat hulle dit net uiterlik gesien het. Maar Jesus weet en hy verstaan in sy almag hoe hulle die wet gesien het en hy antwoord hulle, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met jou hele verstand. Hy sê eintlik vir hulle in die lig van hierdie 400 ligte en swaar gebooie, daar is net een wet. En dit is die wet van die liefde. Jou liefde tot God bepaal jou liefde tot jou naaste en daarby sluit Jesus die eerste 4 gebooie in.
Dit handel oor jou liefde tot God, hoe jy jou teenoor God moet gedra. Dat met 'n liefde weer sonder grense. Jou hele hart, jou hele siel, en jou hele verstand. 'N liefde, eintlik streng gesproke geliefde, is om jouself te na te kom, as om in die minste teen sy gebooie te oortree, jouself te verloon. En dit is troos. Troos, geliefdes, om eerder van jouself af te sien, as om in die minste Godse wil te oortree. Want as daar oor die hart gepraat word, geliefdes, is dit begeertes of sondige neigings aan een kant. Maar net God alleen vra dat ons hom alleen sal dien. Ons hele hart moet op hom gerig wees, nie 'n verdeelde hart nie. Ons hele siel moet op hom gerig wees, en dit behels ook jou wil as mens. Met jou hele wil, dat jy God sal wil dien. Ons hele verstand in die derde plek. Jou hele verstaan, jou geloof, is toch een gewisse kennis en een vaste vertrouwe. Al jou gedagtes moet op God gerig wees. Dit is die praktijk van ware liefde. So geliefdes, die eerste groot gebod is die bron. En vanuit die bron uit vloei daar ook in die lig van die praktijk die tweede gedeelte. Die tweede wat hiermee gelyk staan, dit behels gebooie 5 tot 10. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Liefdes, let op. Jesus ken sy vyande. Hy gebruik juist hier die woorde, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Gelykstaande aan die eerste. Jesus maak geen waarde onderskeiding tussen die gebooie, soos wat die Jode gemaak het teenoor 'n swaar en 'n lig gebod. En hierin word die tweede tafel van die wet saamgevat, die liefde tot jou naaste. En so onuitspreeklike liefde, geliefdes, vra van ons 'n liefde sonder grense teenoor mekaar. So min as wat jy jouself te nabel kom, so en nog meer oorvloedig moet jy jou liefde tot jou naaste bewys. Bedoelende 'n liefde sonder grense, liefde sonder bedekte agendas. Ons is ook geneig, geliefdes, om die gebooie van God te sien as losstaande wette van mekaar. Ons troos onsself daarmee, dat solank het nog net nie hierdie persoon vermoor het, of daar die gebod ingesteel het nie, is ek dalk nog onskuldig voor die Here. Solank ek net uitwendig nie die wet oortree het nie, is ek nog reg, en so troos ons onsself. Maar geliefdes, jy kan ook in jou gedagtes iemand vermoor. Jy kan ook in jou gedagtes iets steel. Die gevolg is, ons verval baie keer met daar die denke in 'n gemakzone. Ons besef nie dat ons in ons verhouding tot ons naaste ook met God te doen het nie. En daarom is die eerste gebod gelykstaande aan die tweede gebod. Christus maak nêrens 'n waarde onderskeiding nie. Want dit is wat die humanisme vandag doen. Hy bring 'n wig soos die wetgeleerde. Die mens en sy behoeftes kom eerste. Geliefdes, neem net die voorbeeld van jou tiende. In plaas van om jou tiende vir God te gee, word het eender aan my plesiere en my dinge gespandeer. Neem net kerkbesoek. Ek weet, ek praat nou, geliefdes, kragtens die woord van die Here met die gehoorsames, maar ons moet vir die ander gaan vra, waar is jy? Jou plek is leeg in die kerk, waar is jy? Daar die gemeenskap van die gelowiges moet ons opsoek. Daar die eie ek, wat so seevier in plaas van om myself te verloor. My behoefte, my saak is vir my baie belangriker as die eenheid van ons gemeente en die liefde wat God van ons verwag. Liefde is daarmee kry ons te doen. Ons het 'n opdrag. Die wet, kragtens die woorde Matteus 22, eis van ons ons alles. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geliefdes, wie haat homself? Elkeen wat die Here oor jou pad plaas. Die mense in jou wijk, die mense in die gemeente, gesinslede. Die liefde wat ons uitleef, is die liefde van God wat jy in dankbaarheid moet bring.
Maar dit bring ons by ons laaste hoofpunt. Ons word ook getoets aan die eis van God se wet. Romeine 8 vers 7 lees ons hierdie woorde, geliefdes, omdat wat die vlees beding vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Hieruit hoor ons duidelik dat die mens moet gekonfronteer word met die ellendige toestand waarin ons is, van die sondeval. Die mens is in sy sondewese 'n vyand van God. Dit hoor ons in die laaste vraag en antwoord. En die rede daarvoor is, hy hou nie van gesag nie. Geen mens hou van gesag nie, want die mens wil in sy natuur self in beheer wees. Onwetend gaan dit dan dat die mens nie God se oppergesag wil aanvaar nie. Want die mens kry dit baie keer nie reg om homself te onderwerp aan God se gesag nie. Want geliefdes, wat doen die mens in die algemeen kragtens ons natuur? Ons bedink die vleeslike, ons bedink aardse dinge, ons dink sondig en dan doen ons dit ook. Die mens is kragtens homself in die sonde mag vasgevang. En daarom sê die katekismus ook met reg, ons is van nature geneig om so te lewe en so dit beteken nie een van ons kan vanuit onsself uit die wet van God nakom nie. Dit is waarop die katekismus fokus. Ongehoorsaamheid. En die gevolg van ongehoorsaamheid is ewige verdoemenis en ewige verwerping. Maar nou lees ons hier in Romeine 7, geliefdes, kragtens dit stel ons diep skuldig voor die Here. Moet ons nie dalk erken dat ons God meer beskou baie keer as 'n helper in nood? As ek hom nodig het, dan vra ek van hom, as ek hom nie nodig het nie, dan sit ek hom op sy. So min liefde. So min liefde het ons baie keer geliefdes ook teenoor ons naaste. As ons mekaar net lief hê, sal daar nie twis wees nie, sal nie haat wees nie. Ons sal nie jaloesie wees nie. Ons staan diep skuldig. En as ons dit besef, broeder en suster en kind, as ons dit besef, is dit genade. Genade as jy besef hoe sondig en ellendig en uitlandig ons is van weer die sonde. En hierdie sondagsafdeling, geliefdes, leer ons een ding, hoe belangrik is daaglikse bekering. Galasiërs 3 vers 13 sê, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar staan geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Geliefdes, daardie gedagte is genade. Maar nou is die vraag, besef ons die genade wat aan ons bewys is? Christus het in daardie sondekruis gehang. Christus het daardie vervloeking kom dra, sodat ons nie onder daardie vervloeking kan kom nie. Hy staan letterlik, geliefdes, in vir ons. Maar daarom moet ons bid en daarvoor moet ons hom dank, sodat ons die troos van die Here kan raak sien in ons ellendige verdorwe toestand. Die troos om as God se kind te kan leef. Die troos om dit te kan raak sien, al is ons herskep, want dis wat die katekismus ons leer, dat ons dit sal raak sien. Dat ons een ding sal besef, dit is genade. Genade dat ons kan terugkyk. Genade dat ons onsself kan sien sonder Christus. Christus gee jy sy gees vir ons, sodat ons nie meer onder die wet van die Here staan nie. Nou staan die wet op jou hart geskryf. En wat sê Paulus in hierdie woorde in Romeine 7? Ek ellendige mens, wie sal my verlos vanuit die liggaam van die dood? En dan antwoord hy, 'n belydenis van troos. Ek dank God deur Christus, ons Here. Daar lê ons opdrag. Amen. Kom ons dank saam. Ons hemelse Vader, o Here, wat 'n voorreg dat ons U kan ken. Wat 'n voorreg dat ons ook onsself kragtens die sondeval kan ken in die lig van U wet.
want u wet wys vooruit na die wetsvervuller, Jesus Christus. En daarom is het troos, o Here, dat ons juist in ons katechismus as troosboek kan stilstaan. Nie by hoe sleg en ellendig ons is nie, maar dat ons in daar die ellendige toestand waarop ons inkyk, ook kragtens die genade oë van u seun Jesus Christus weer kan uitkyk, om die troos en die genade te kan sien, waaruit ons herskep is. Gee dat ons met daar die wete hierdie week kan voortleef, dat ons het hierdie week ook in ons denke, daar waar ons baie keer worstel met eie sonde, dat ons dit sal toepas. Dat ons vir u dank sal bewys, die feit dat ons nie meer uitlandig is nie, maar dat ons juist deur u genade teruggebring word, soos die verlore seun teruggebring word na u huis. En daarvoor dank en loof ons u. Gee dat ons ook hierdie katechismus afdeling in die lig van u woord, Matteus 22 en Romeine 7, ook in die wêreld daar buite sal bely. Al onthou ons nie al die woorde nie, maar dat ons juist in ons werke daarby sal uitkom. Help ons daartoe, om Christus ontwille. Amen. Geliefdes, ons gee nou geleentheid vir die diens van barmhartigheid, en dan sluit ons af vanuit Psalm 130, vers 1 en vers 2. Vir harte tot God en ontvang hierdie seën van die Here en gaan hierdie week in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met u almal wees en bly. Amen. Liefdes, net die volgende afkondigings namens die kerkraad, onder kollekte vir die oggenddiens, diens van barmhartigheid en evangelisering, en dan met die aanddiens, diens van barmhartigheid en hulp in kerkverband. Neem kennis, daar is eerskomende woensdag weer naskoolse jeug bybelstudie die aand, waar ons online met mekaar gaan kommunikeer en by mekaar gaan inskakel, en dan ook die katkesasie, die hoërskool katkesasie, gaan nog rustig hierdie week voort met op die online basis, wat ons met mekaar ooreengekom het, sien julle eerskomende woensdag.
Dan onder meelewing, ons denk aan Jaco de Wet, wat in die hospitaal is. En dan denk ons ook aan Andrea Alberts, wat maandag geval het en haar arm gebreek het. Sy sterk ook thuis aan. Dan denk ons aan Charles Strydom, wat ook bij sy dochter aansterk. En dan baie geluk aan sister Henna Nel, wat vandaag 86 jaar oud is. Dankie.